Ons is hier bij de Overberg Precisie Skaapskool. Ek het so 'n bietjie meer gesels en uitgebrei oor presisie boerdery in termen van intensieve stelsels. En ons het 'n bietjie vir die mense verduidelik in termen van selectie en ook die gebruik van RFID toestelle in presisie boerdery praktyke. Ek dink die groot voordeel vir die boere is om deur middel van die gebruik van 'n stelsel is om jou mees effektiewe diere te selekteer maklik. En dan ook om jou oneffektiewe diere maklik te identifiseer en dan uit die stelsel uit te bestuur. Sodoende gaan jy meer winsgewend wees en jy gaan beter tipe van produk op die tafel kan sit. Ek dink baie keer as 'n mens kyk na die huidige situasie kan boere kan nie noodwendig meer grond koop nie. So hulle moet dit wat hulle het moet hulle optimaliseer. En die gebruik van RFID stelsels in presisie boerdery help boere om reeds dit te doen. Dit van 'n klein skaal tot 'n grootskaalse boer help dit jou om meer produktief te wees. Ek dink dis waar die hele bedryf beweeg in na meer intensiewe stelsels toe en ek dink definitief enige boer van 'n klein boer tot 'n groot boer gaan iets geleer kry uit hierdie presisie Skaapskool uit en ek dink definitief dis 'n moed vir alle boere om dit by te woon of jy nou ekstensief of intensief boer, dis 'n moed om dit kom bywoon. Dit gaan groot waarde toevoeg tot jou besigheid, ja. Hier is baie goeie paneelsprekers wat praat. Mani Wessels het self gepraat rondom die praktyk van die intensiewe skaapstelsel, van die lamhokkiestelsel het oor gepraat, van hoe die ooie voorberei word en hoe die ramme voorberei word en wat jy moet doen om dit reg te doen. Dan het Karen, sy vrou, wat baie goed is met die stelsel, het sy 'n lesing gelewer oor die voorbereiding van die ooie en wanneer die ooie lam, hoe jy dan na die ooie kyk. En dan het Isaac Hofmeyer gepraat rondom fasiliteite op die plaas, dis nou skeerfasiliteite, lei skaap, lei fasiliteite, krale, skeerhokke en allerlei tipe dinge. Maar hier is baie klomp goeie sprekers en ek dink die mense wat hier is kan definitief hulle iets kry wat hulle kan saamvat huis toe en gaan toepas in die praktyk. Ek dink dis iets vir die toekoms. Die intensiewe skaapstelsel gaan al hoe meer veld wen, veral met die goeie vleis en wolpryse wat nou daar is. Dink ek dit is die stelsel wat die boere nou moet kyk, want vir opkomende boere wat op 'n klein skaal boer, is dit die antwoord dink ek voorkant toe.